Nou wat word bedoel met daai illustrasie ons bly in 'n glashuis? Jy weet, ek wil weer sê, dis so maklik om foute te vind met ander se optrede in hulle lewe, wat hulle doen, want ons oordeel vanuit ons persepsie, ons oortuigings, ons blokkie waarin ons almal wil sit. Maar weet jy, as mense begin omdraai en hulle kyk na ons lewe en hulle begin klippe te gooi, kritiek te gooi, dan is ons letterlik in 'n glashuis. Hulle sal ons uitmekaar uittrek, want ons is nooit eerlik oor ons foute nie, want ons dink altyd ons is reg. En dis hoekom ek sê, weet jy hoe lekker kan dit wees as ons begin te sê, ek wil vandag poog om beter te wees in my lewe as gister. Dinge te verander sodat ek beter kan wees. En daai ding wat ek altyd sê, is wat Jesus gesê het: "Seën die wat jou vloek, doen goed aan jou vyande." Dit gaan nie altyd oor hulle in die fisiese nie, dit gaan oor die mindset wat jy inneem. Hoe meer jy na ander kan kyk en ophou om hulle te oordeel, beter vir jouself.